Ek gesels huidiglik met een meisies van die briewe Ja, okay. en dis nog vroeg op die stadium. Ons is op die stadium net goeie vriende. Okay. Maar julle het al ontmoet. Ons het al ontmoet. Dis eintlik Goed. 'n wonderlike storie, soos julle kan sien. Ek kan nou nie sê ek is beenaf oor 'n meisie nie, maar ek dink amper dit is 'n gelukbringertjie of 'n meervallertjie. Ja, hoe so? My pa het my die môre gesê, hoorie, daar's 'n voël in die dak. Ek moet die voël gaan uithaal. En min het ek geweet ek gaan deur so baie pyn gaan en ja, ek het my meniskus geskeur. Nou sit jy half daar in die dak nou, al wil jy half eintlik begin huil. Eerstens van pyn en volgens die teleurstelling, ek weet sommer ek gaan 'n paar maande van die been af wees en dit gaan nie goed wees nie. Ek bel die dokter. Ek sê vir hom, hoorie, my knie geskaas toe, kan jy my help? Hy sê hy's in en uit, maar hy sê ek kan maar kom. En ek het die dag gery soontoe en min het ek geweet die meisie wat vir my die brief geskryf het ook, sy het die dag begin werk by die hospitaal. En toe ek inkom op die rolstoel, toe sien ons mekaar weer en toe sê ek maar net van hallo. Okay. Ja, so ja, ek Glo jy in tekens? Julle Ja, wat hierdie ons glo so. Dis divine intervention. Soos my pa het ook vir my gesê, die voël gaan dalk nog vir my geluk bring. Maar is dit die dame met wie jy alreeds besig was om te gesels? Ja, wat die een is deel is van die briewe, ja. So ons is nog op die stadium goeie vriende. Soos ek sê, ek hoop deur al die pyn en die lyding is dit 'n gelukbringer, maar ek sien uit om te kyk wat gebeur vorentoe.